Dankie. Baie welkom aan elkeen van julle vanoggend hier by hierdie roudiens, 'n liefdevolle herinnering aan die Trina Cornelia Libbe, gebore die 24 Maart 1934 en oorlede 12 April 2023. My gebed is dat die Here vir julle as familie en vriende van Trina elkeen majesteit in sy arms sal toevou. Dit is so dat groeiende mense in die lewe kom uit in ons bly, wanneer het goed gaan nie, maar wanneer het ons swaar en sleg gaan, dan beleef 'n mens juist groei, as het juist ook geleentheid vir groei, en dit bid ek elkeen van julle toe, dat die Here ook in julle verlies, dat hy julle sal vashou, en dat julle juist in hierdie tyd iets van sy liefde en genade en omgee en sorg ook vir julle sal beleef, soos wat julle geen ander geleentheid in julle lewe kan. Maar juist nou. Daarom mag die Here julle vashou, mag die Here troos deur sy woord en deur sy gees. Kom ons raak stil vir die Here. Ja, Here, ook in hierdie tyd, kyk ons op na U en ons uitroep soos die psalmdigter. En kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? En dan na die wonderlike belydenis wat hy ook kan gee. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En wanneer ons vanoggend hier saam is, Here, nagedagtenis aan die Rina, dan is dit ons gebed dat U vir ons sal vashou. U ken elkeen van hierdie familie, vriende van Rina, wil U vir hulle deur die teenwoordigheid, deur die Gees werklik naby is. Ons dank U, Here, vir Rina se vollewe, U woord gesê vir ons. 70, as ons baie sterk is, 80. Here, ons dank U vir 'n lewe van 89 jaar. Wat 'n voorreg. Wat 'n genade uit U hand. Mag ons daarom ook, wanneer ons so saam is vandag, al is ons hartseer, dat dit ook vir ons 'n dankdag sal wees. Omdat ons weet dat U nou ook vir U geken het. Ons Here, daarom bid ons vir ek sien ons saam hier vandag. Wanneer ons ook die woord oopmaak en bedink, dat ons ook die stem daarin sal hoor. In Jesus naam bid ons. Amen. Ons staan, dan sing ons genade onbeskryflik groot, soos wat elke is.
om jullie te vra dat ek ons die diens vanoggend uit Psalm 23 uit hanteer en wat 'n besondere geleentheid en besondere psalm. Juist ook as mense die lied saam sing wat ons so pas gesing het, dis amper ons altyd kon sê dis 'n goeie samevatting van Psalm 23. Veral daai laaste vers wat vir my so mooi is, want daarmee sluit Psalm 23 ook af met die feesmaal van die lam in die koninkryk van God. Waarna elkeen van ons as kinders van die Here kan uitsien. Psalm 23, so 'n besondere psalm wat vir soveel mense deur die eeue heen al troos gebring het. En ek het dit al baie gesê, mense probeer soms ons nou maar by 'n erediens, probeer jy 'n teksgedeelte elke keer op 'n nuwe manier sê. Maar met Psalm 23 is dit anders. Psalm 23 se waarde lê juis in die feit dat dit so bekend is. Dat elkeen van ons hom net oorskop het in die kolopsie. En anders as ander dinge wat vir ons baie bekend is en wat amper sy waarde verloor of bekende dit word, is dit met Psalm 23 net met die teenoorgestelde. Soos so 'n teoloog op 'n stadium gesê het dat omdat elke mens selfs nie geloof is in Psalm 23. Toe maak hy 'n opmerking toe sê dis amper voorbarig van iemand om kommentaar te lewer op Psalm 23. Want elke mens stap eintlik sy eie pad op Psalm 23. En daar lê nog iets daarin. Mag Psalm 23 vanoggend ook vir julle van groot waarde wees. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie ter wille van sy naam. Selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie. Want U is by my. Dit is U staf en U stok wat my gerus stel. U dek vir my 'n tafel vir die oë van my teestanders. U verfris my kop met olie, my beker loop oor. Met goedheid en troue liefde sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Wat 'n besondere psalm bly dit by om dit elke keer te lees en net weer te oordink. So maklik om te verstaan en selfs die kleinste kind kan hoor. Maar veral ook vir ons as gelowiges, Nuwe Testamentiese gelowiges. En ons het gehoor hoe die Here Jesus self praat. In Johannes 10 dan praat hy, dan sê hy noem homself die goeie herder. Die een wat sy lewe vir sy skape aflê. Ons het immers die Here Jesus wat ons dit hoor en ons hoor wat sê daar en dan sê hy, ek is die goeie herder. Ek ken my skape en hulle ken my, op my stem. Wat 'n ongelooflike deur die eeue heen, hierdie eenvoudige woorde vir baie mense geweldige bemoediging en troos gebring. En veral in tye van beproewing. Daarom so gepas om vanoggend miskien weer net daar te dink by hierdie geleentheid. Psalm 23 trek mense as baie in met hierdie bekende woorde in 'n ruimte, 'n veilige ruimte. Juis van wie se bekendheid. 'n stuk geborgenheid, 'n stuk geliefdheid wat 'n mens beleef wanneer jy Psalm 23 lees. Dit vertel vir ons van God wat seën en sorg. Dit vertel vir ons van God wat beskerm, van God wat altyd daar is. By ons in ons omstandighede, altyd. In die goeie en in die slegte tye van die lewe. En dan val dit mense op en lees maar weer Psalm 23 en gaan kyk spesifiek daarna. Dat alles wat in hierdie Psalm geskryf word,
kom van God af. Alles wat ons lees, elke handeling wat gebeur, kom van God af. God is die gasheer, God is die herder. Hy is die alleendoener in Psalm 23. Terwille van sy naam, sê die teksgedeelte. Dra, versorg, beskerm my, sy skaap en sy kinders. Daar is nie een seëning in Psalm 23 wat genoem word, wat die mens as God se skaap deur sy of haar eie strewe en inspanning of wilskrag kry. Nie een nie. Dit is nogal besonder as mens daaroor dink, want dit ek dink is iets daarvan wat Dawid wil sê. Skape is vir alles afhanklik. Letterlik alles wat genoem word, is gegewe seëninge uit God se hand. En daarom sou mens kon sê dit werk alreeds. Iets wat jy nog eers moet aan die gang sit nie. Dit werk omdat die Here, of omdat die herder is wie hy is. En omdat ons as skape is wie ons is. Al wat 'n skaap kan en moet doen, is tog om by hierdie herder in hom tot rus te kom. Die herder te vertrou vir alles wat nodig is. Psalm 23 praat van 'n stuk sekerheid, soos jy op geen ander plek vind. Praat van 'n herder, van 'n gasheer, wat vir mens die skape letterlik alles gee. Ons is mense. Skape wat ook maar afhanklik is. Maar in Nederland sê die Heilige Gees vir ons hier in deur Psalm 23, dat ons geestelike versorging, ons saligheid, ons veiligheid nie afhanklik is van wie ons is nie, maar van wie God is. Die Here is my herder, nie omdat ek hom gekies het nie, maar omdat hy my gekies het. Net soos geen skaap of 'n herder kan kies nie. Die herder kies sy skaap. Daarom hoef ons ook nie op onsself te vertrou, op ons eie vermoëns, op ons eie kwaliteite, en ons kan daar uitbring. Ons eie geloof sou jouself verwyf, om God se herderlike liefde te verseker. Ek kan bloot tot rus kom in die volkomendheid van God se liefde. 'n Rus, 'n sekerheid wat nie van my weggeneem kan word. 'n Rus en 'n sekerheid te midde van al die dinge van elke dag, selfs die aansig van die dood. Die Here is my herder, ek kom niks word nie. Ek wil nie lank daaroor uitbrei nie, maar daar is verskriklik mooi gedagte wat my eendag opgeval het, as 'n prys uitgeloot vir ons wat 'n prentjie kan bring. Die tema was vrede. En almal het hierdie verskriklik mooi natuurtonele, idilliese natuurtonele uitgebeeld, geskilder en iets meer. Maar dis nie een van hulle wat gewen het. Die skildery of prent wat ek ooit gewen het, was 'n skildery met hierdie bruisende massa water van 'n waterval. En as jy so kyk, dan wonder jy maar, hoe is dit nou, hoe simboliseer dit nou vrede? Dis 'n gedruis en 'n geraas. As jy dan mooi kyk, dan sien jy in die middel van die waterval, is daar so 'n klein klippie wat so uitsteek, 'n poppie klip, met 'n voëlnes gemaak, 'n broer op sy eiers. Dis vrede. Dis sekerheid. Te midde van dit wat om jou wag, en dit hierdie bruisende massa rondom jou. Die woorde van Psalm 23 spreek van 'n intense vertroue. Dit spreek van vrede, van gemoedsrus. Dit spreek van begrip, van sorg. Eintlik is Psalm 23 is 'n feespsalm. As jy daai laaste gedeelte van die tweede helfte. Maar ja, natuurlik ook 'n troospsalm.
Psalm vir elke lewensseisoen in ons lewe. En dit is juist daarom dat die Psalm ook vir ons so baie kan beteken, wanneer ons met die dood, wanneer dit op ons pad, wanneer ons daarmee geconfronteer word. Want op 'n besondere manier bring Psalm 23 hierdie twee dinge van ons lewe, die lewe en die dood, op 'n besondere manier by mekaar. Want die Here sê Psalm 23 is my herder, ek ly nie gebrek nie. Niks sal my ontbreek nie. Nie in hierdie lewe nie, maar ook nie in die lewe hierna, wanneer die dood ook op my pad kom. Selfs ook in die ewigheid nie. Ek kom niks kort nie, want die Here is my herder. Hy sorg vir my. Dis 'n belydenis van iemand wat vergenoegd is. Wat geweet het, wat ook al my omstandighede, met die Here as my herder, het ek niks meer nodig. Kom ek niks meer kom. Dit is sommer net woorde nie. Kyk 'n bietjie na Dawid se lewe, gaan lees 'n bietjie sy verhaal. Dan gaan 'n mens vinnig agterkom, nee. Dawid praat nie maar som nie. Dis nie maar net mooi woorde van troos nie. Dawid het nie goed geleef in sy lewe elke dag. Kom uit sy lewe, hy self as vir baie lank groot deel van sy lewe, herder van sy pa se skape. Hy was nog maar 'n jong seun, toe hy al gewys het dat die Here sy herder is en dat hy die Here vertrou. Dat hy die Here met sy hele lewe vertrou en dat hy absoluut niks kort kom nie. Niks toe hy op 'n dag voor koning Saul gestaan het en gesê, die Here wat my gered het in die hand van die kloue van die leeu en die kloue van die beer, hy sal my ook red in die mag van die Filistyn. Ook nie op die dag as hy voor Goliat staan, dan besef hy my, ek kom niks voor, want die Here is my herder. Ek kom na jou toe in die naam van die Here, die almagtige, sê hy vir Goliat. Dit was Dawid se geheim in sy lewe. Te midde van groot krisisse in sy lewe. Hy het aan God genoeg gehad. As 'n mens so geseën kan wees, dat jy aan God genoeg het, dan is hierdie Psalm van Dawid ook eintlik vir jou nie net 'n lied van vir die lewe, 'n wenkelied, maar dan is dit ook vir jou 'n lied in die dood, 'n herfslied, 'n winterslied self. As ek aan die Here genoeg het, as ek nie net reg vir die groen weivelde waar ek my stuur nie. As ek nie net reg vir die waters van rus nie. Maar as ek ook reg vir die donker klowe. Die dal van doodskade wees, soos in die vertalingstuk vertel. Dawid, hy sing van klowe, diep klowe. Daar in die woestyn, tussen die koppe, tussen die berge, waar hy groot geword het, was daar sulke diep klowe. As jy daar loop, dan is dit al skemer, donker, sommer nog voor die son onder is. Loerplek vir skelms, vir skinke, vir hoofdiere. Maar sê hy, al gaan ek ook daardeur, want hy waarskynlik dikwels met sy skape moes doen. Ek sal nie bang wees nie. Die Here is by my. Dawid het waarskynlik die baie besige klowe gegaan. En al was hy ook 'n man na God se hart, nie net in fees met sy skape nie, maar ook in sy eie lewe. Dan lees dit. Verskriklike goed wat op sy pad gekom het. Want het sy seun Absalom, hy moes vlug van sy seun, en sy seun kon doodmaak. En wanneer hierdie diep klowe oor Dawid se pad, hy het heel dikwels beleef. En dit is ook maar met u en my so. Ons is maar mense soos Dawid. Ons is nie skokbestand of hartseer bestand of huilbestand nie. Ons weet ons deur jy so af. Dit is toch ook, ons is gelowiges word ook getref deur die sleg en die hartseer
en lyding in hierdie wêreld. Miskien is dit dan vir as gelowiges, is die goed nog erger. Omdat ons weet, van 'n ander koninkryk, waar ander waardes geld. Omdat die Here vir ons deur sy Gees nog 'n ander visie gee. Dis baie keer hierdie goed van die lewe, is vir ons erger as vir ander mense wat nie glo. Daar was net in die Here waar Dawid in hierdie donker klowe en doodsvalleie van sy lewe so sterk kon wees. Dis omdat hy geweet het, dat hy nooit alleen is. Omdat hy geweet het, dat die Here altyd by hom sal wees, en dat hy hom nooit sal verlaat. Die dood is die donkerste skade weer, sê die woord, wat met ons as mense, ons as kinders van die Here se pad kan kom. Maar as die Here by my is, dan is my dood eintlik nie meer dood. Dan is die dood van my geliefdes, het ek maar net 'n skade weer. Net 'n bietjie daaroor, skade weer, is ons nie eintlik iets nie. 'n skade weer kan net daar wees, as daar tog 'n ligbron daar is. Selfs agter die donkerste skade weer in ons lewens, die dood, is daar hier ligbron. Ons leef, ons is in die tyd van Paasfees, hierdie 2 Sondae terug, ons Paasfees gevier, Paashondag, hierdie ligbron, Jesus Christus. Want hy het voor ons uit hierdie donker diepte van die dood deurgetrek. Hy het vir ons, of vir hom was dit eintlik, dit was gitzwart. Donkerder is wat nooit in ons lewe sal wees. Ons het aan my in die kruis gesterf het, my uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Sê die nagmaalsformulier, sodat U en ek nooit deur God verlaat kan word. Maar op 'n dag, soos vandag, dan is dit mos nou so, dat die mens iets van die angel van die dood steeds beleef. En daarom kan ons vandag mekaar ook herinner aan 2 dae later. Dit was onmoontlik, sê die Bybel. Hierdie Sondag daaroor gepreek. Onmoontlik vir die dood om Christus vas te hou. En nadat hy dan betaal het vir ons sonde skuld, het hy die dood in opgestaan, God op opgewek. Hy het opgevaar na die hemel, hy sit nou, hy leef, deur sy Gees, ook hier, met elkeen van ons, in ons hart. Hy regeer. Aan hom is alle mag gegee. Niks is meer vir hom onmoontlik. Amen. Daarom, op grond van hierdie prys wat die Here Jesus aan die kruis betaal het, op grond van die oorwinning wat hy by die dood behaal het, kan U en ek met soveel meer vermoediging as 'n Dawid van ons, kan ons weet, die Here is my lewe. Maar nie net in hierdie lewe nie, ook in die lewe hierna. Hy is ook nie alleen my herder self, of hy het nie alleen as dit goed gaan nie, maar selfs in en deur die dood is in my lewe my herder. Soos ek ook net gesê het, selfs in die ewigheid. U en ek, wat die Here as ons herder, my herder ken. Ons kom regtig niks op. En dis daarom ook my gebed, elkeen van julle vanoggend hier, en julle as familie, van Tannie Rina, vandag van julle as vriende, dat julle nie maar net die woorde van Psalm 23 sal kan agterna sê, maar dat u regtig die Here van Psalm 23, die herder van Psalm 23, net soos Dawid van ken as my herder.
ons sal toelaat dat hy u lewe bepaal as herder van die kerk. 'n herder in droefheid en verlies, 'n herder in eensaamheid, 'n herder vir die onbekende toekoms wat voor lê. Iemand, 'n herder wat verstaan die behoeftes van sy kinders. Wat self in 'n graf kan lê. Wat in die dood het opgestaan. Wat elke gelowige sal opstaan en waarkom. Ek hoop dit is ook van u waar, sodat u ook saam met Dawid en saam met al die ander gelowiges wat ons al vooruit gegaan het, die ouens sal kan voor u kyk, na daardie heerlike dag, waarin die Here ook vir u en vir my sal terugkeer, sal aansit by die tafel en sy huis tot 'n wenke vandaan. Ons hemelse Here, Here, Psalm 23 is vir ons so 'n besondere gedeelte. Ons wil sommer net vir u vandag weer dankie sê dat u vir Dawid van oud so geïnspireer het om dit vir ons te kon lees. Hemelse Here, dat ons ook vandag, hoeveel duisende jare later, daarin troos kan vind. En weet, Here, dat u as ons herder kon ons absoluut niks kort nie. Nie in hierdie lewe nie, ook nie in die lewe hierna nie. Dankie dat u vir ons sorg. Dankie dat u baie dieper kan kyk vandag, as wat enige een van ons in mekaar se harte en verlies kan kyk. Dankie dat u werklik die een is wat verstaan, hoe elkeen vanoggend voel. En daarom bid ek, dat u op 'n besondere wyse met elkeen wat sal doen, dat elkeen weer opnuut kan ontdek, kan belei, my herder, soos Jakobus, my Here, my God. Dankie dat u ons nie alleen los nie, dat u vir ons hoop en troos gee in Christus. Ons loof en prys u daarvoor. Amen. Ons staan dan sing ons die oorwinningslied. Alleluia, praise the Lord,
Dankie, ek wil wees. Ek wil geleentheid gee vir slideshow, ons sit en dit is rustig daarna. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah.
I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Mama, dankie vir wie ek is. Dankie vir wat ek nooit sal wees. Daar's baie wat ek graag wil sê. As ek vergeet, vergewe my. Mama, jy was nog altyd daar. Jy het my geleer en my bewaar. As ek my lewe oor kan kry, wens ek maar gestaar by my, daar by my. En ek weet jy het gedroom, en ek weet jy het geglo, en ek's jammer ek was nie altyd onder jou oor. Maar ek is waar ek is, want maak my gelei. En ek mis jou, ek mis jou. Mama, miskien was ek verkeerd. Jou trane sal ek nooit vergeet. Vandag wil ek net jammer sê, ek's lief vir jou. Vergewe my, vergewe my. En ek weet jy het gedroom, en ek weet jy het geglo, en ek's jammer ek was nie altyd onder jou hoed. Maar ek is waar ek is, want maak my gelei. En ek mis jou, maar ek mis jou. En ek mis jou. Saam my gedroom, hierdie lied is net vir jou, Mama. Ek gaan geleerde gee vir Bets van Rensburg om vir die bedankingsstraat te gee. Baie dankie vir jou goeie en mooi boodskap wat jy vir ons en vir haar kinders het. En ons sê ook dankie vir die kerkgebou, koste, die dames, ek wil vir julle sê maar baie dankie vir alles wat hulle vir ons het vir hulle gedoen. Ook met die hospitaal, is hulle dalk nie hier nie, ons sê dankie dat hulle mooi nagekyk het. Die ambulansmanne, wat ook baie die deernis vergoed het.
net 'n vriend nie, maar hy was wat dokter vir baie jare. Ons en die kinders sê dankie dat hy ook hom afgekik het. Dan die personeel van Afkop en Martens, Sasselburger van der Byl, vir die versorging van die oorskot. Ons sê vir die gemeenskap van Frankfurt dankie vir al die boodskappe, van bemoediging en die liefde wat sy van hulle gekry het vir baie jare. Ons eer haar nagedagtenis. Ons is bly dat die Here haar vir ons soveel jaar gespaar het. Ons is bly ons was deel van haar lewe. En ons gaan dit onthou, want ons gaan almal vreeslik verlaat. En dan hulle klomp dat hulle al versorg, dat hulle vir al lief was. Ons sê vir julle dankie. En dan weet ons dat die Here ons almal gaan vat. Dankie. Dan het hulle ook net gevra dat ek dan die wetsers het aan die aans moet sê baie dankie julle. Die Here ook behulpsaamheid en alles wat julle ook gedoen het. Ek word regtig baie. Ek gaan geleentheid gee, ek dink wat ons gaan doen is, ons gaan geleentheid gee eers vir die familie en dan enigeen van u wat dalk net 'n blommetjie of van die blaadjies nie wil neersit in die kussie. En dan sit ons weer, dan gaan die verloofspleintjies doen en dan gaan ons afspraak slot doen. Ons het geleentheid daarvoor eers vir die laaste familie. Is welkom.
gaan vra dat ons staan en dan vir die van die wat vrywilligheid het en of ons die geloofsbelijdenis doen, juist wat ons glo. En God wat ons nie sonder hoop los nie, en God wat ons nie sonder troos los nie. En daarna gaan ek afsluit met 'n slotgebed en dan is die welkom vir ietsie te drink en te eet hier in die kosstoel hier in die kant van die kerk. Kom staan en dan ons saam bly. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die maagd Maria, wat gelei deur Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf en begrawe is, en ter heerlijke gegaan, wat op die derde dag weer opgestaan het in die dode, wat opgevaar het aan die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Ons Here, baie dankie dat ons met hierdie woorde op ons gedagtes hier kan wegstap. Dankie dat ons kan weet, U stap met ons saam elke tree van die pad. Daarom bid ons dat die genade van ons Here Jesus Christus, dat die liefde van God ons Vader, en dat die gemeenskap van God die Heilige Gees, elkeen van ons sal wees en bly. Amen. Ons